Nog een van ons pyprodukte en dit is die Agrico Hoëspoeddis, die HSD 630. In die eerste plek weer eens kyk na ons raam. Ordentlik, robuust en gehard vervaardig vir Suid-Afrika en Afrika se omstandighede. Weer eens toegerus met gekartelde skottels. Gekartelde skottels om die saadbed so fyn as moontlik te probeer maak na jy deur is met jou skottels. So ons net kan bietjie kyk hierso na bewerking van hierdie implement. Kyk hoe lê die wortels bo die grond. Dis presies wat jy wil hê met 'n hoëspoeddis op die einde van die dag, om te sien dat al jou wortels en jou reste en jou onkruid omgekeer is om sodoende kompostering te bevorder. As ons dan kyk, hierdie rollers op hierdie spesifieke implement is toegerus met hidroliese silinders. Maak eenvoudig verstelbaarheid soveel meer gemaklik vanuit die kajuit van die trekker. As ons bietjie verder gaan, kom ons kyk na die skottels. Sommer hier van agter af. Ons skottels oorvleuel mekaar fantasties en is aggressief. Een van die aggressiefste skottels op die mark om die beste vermenging moontlik te kan bewerkstellig. Die gekartelde skottel help met die pakfunksie, laat jou materiaal nie pak op jou implement op die einde van die dag nie. Kom ons kyk na die laars van hierdie spesifieke implement. Dis kasetlaars wat ons gebruik om stofdigtheid te bevorder en dan ook natuurlik slytasie en instandhouding so ver moontlik te kan minimaliseer. Hierdie spesifieke implement is beskikbaar in 'n 1.25 meter tot en met 'n 12.5 meter. Die kleiner modelle tot en met 'n 4 meter is beskikbaar op die 3-punt van die trekker, waar van die 4 meter af tot en met die 12.5 meter dan beskikbaar is op 'n sleepmodel. Soos julle kan sien, hierdie spesifieke model is 'n 10 meter hoëspoeddis. Toegerus met sy disselboom wat aan die trek raak, dieptebeheer en vervoerwiele, soos julle kan sien. Dan al twee hierdie produkte wat julle vandag gesien het, is trots verkrygbaar by enige van ons groot netwerktakke in Suid-Afrika. Agrico sit met oor die 34 takke landwyd. Diens onderdele is beskikbaar en tegnisi is beskikbaar van hierdie takke om jou te ondersteun na die beste van ons vermoë. Ons is nie skaam vir diens nie. Ons wil hê jy moet ons net gebruik.